Right, this morning, for those of you that do want to know, the offering baskets are at the back. On your way out, you're welcome to give an offering. People say, why do we have to give an offering? You don't have to give an offering. You give because you want to give. You give because you honor God. You give because you love God. And you give because you know the church has got expenses. But nobody has to give anything. There's no law. We're under the grace of God. Yes, there was a law that spoke about tithes and offerings, but we're under the grace of God. So give freely as Jesus gave freely to us. Amen? All right. As you can see, this week I had a terrible ordeal. I went to a hairdresser or a barber, and my regular guy's gone on holiday, and he just chopped away with the thing. So I feel I could almost shave it all off. It might look better, but please excuse the hairstyle. It's not the regular, but we'll get through it. Amen. I'm seeing myself on the camera. I'm going, oh my gosh. This morning I want to talk to us, and we've prayed this morning. And before I talk, and before I want to just proud of habit, but I don't want to speak a word to you this morning out of my strength, out of my knowledge, out of my want. I want to speak what God wants to speak to us as a people. Amen? And what I want to talk about, what I felt the Lord speak to me about as we're going to partake in communion this morning again, I felt the Lord speak to me and say, we need to deepen our relationship with Him. Have a deeper relationship with God. Ons moet dieper in God se woord inkom. Ons moet dieper in die verhouding met God kom. And so if I had to title this morning's message, I would say, pursue a deeper walk with God. Look for a deeper walk with God. You know, one of the first things He said to His disciples, launch out into the deep and cast your nets again. And it's a word that's so relevant to all of us. Dis eintlik van toepassing. Gaan 'n bietjie dieper en gooi weer jou net. Ons wil 'n verhouding met God hê. Ons wil hê en ons wil sien dat God dinge in ons lewens doen. Ons wil die wonderwerke sien en ons wil die glorie van God op ons besigheid en ons kinders en ons huishoud en ons diere en ons oes. Ons wil dit sien oor ons leefstyl. Maar ons is nie bereid om bietjie dieper te roei en weer die nette te gooi. Ons wil hier kom vas staan waar ons 2 jaar terug was. En eendag het iemand vir my gesê, maar God het my lief net soos wat ek is. En Jesus is so vir my dood net soos wat ek is. Dis waar. Maar hy is te lief vir jou om jou te los soos wat jy is. Hy verander jou die hele tyd. Nou as jy my nie glo nie, vra enige man hierso wat getroud is. My vrou is baie lief vir my. Maar sy verander my elke dag 'n klein bietjie. Nee, ja. Toe die tyd wat ons hier by 80, 90 kom, dan weet ons, ons is volmaak. Dis hoekom mans volmaak is en vrouens nie volmaak is nie. Van die vrouens maak ons perfek. But the truth is, folks, we have to walk deeper with God. I hear people come to church, and straight after church, they're talking about their braai and their next dop. It's got a brandy and coke and a braai gooi na kerk. There's probably nothing wrong with the brandy and coke, and there's probably nothing wrong with the braai either. Well, if anybody says braai is a sin, come and see me. I want to pray for you for deliverance. But it's not so wrong to want to do those things. It's not even doing them that's wrong. It's the attitude in which we just move on from church to self. From in the presence of God to self. It's as we spend the week. Ons vat 'n hele week, veral julle vrouens. Julle vat ure voor die spieël. En dis make-up en hare en ons staan julle daar en sê, is my hare reg agter? Is my make-up reg? Pas hierdie klere reg? Is die skoene se kleur reg saam met die romp? En dis ure voor die spieël. Ek sien daar's 'n paar mense wat lag en gegil. En is waar, dis wat die vrouens doen. Maar dan moet ek ook sê, die mans gaan gym toe. En dan staan hulle daar voor daai spieël. Die gesigte wat hulle trek om daai spier uit, jy weet, Dries, jy moet daai spier uit druk hierso. En dan doen hulle daai pose met die been so uit en ja, ek dink Marius kan hom nogal goed doen. En ons spandeer soveel tyd aan hierdie vleesmens. En dan deur die dag, as ons nou klaar aangetrek het en al hierdie dinge, dan voed ons die vleesmens. Voed ons hom met kos en koekies en sweeties. I look so good because I eat so good. En ons koeldrankies. En die hele tyd is ons besig met die liggaam. En vanmiddag en vanaand dan eet ons weer en dan sê ons ons is moeg, ons wil gaan rus. En die liggaam en die vlees gee ons baie aandag aan. En partykeer gee ons 'n bietjie aandag aan die siel en ons gaan leer iets nuuts of ons lees 'n boek of ons kyk 'n dokumentêre program om bietjie kundigheid te kry en die siel kos te gee. Maar dan so een keer 'n week, miskien twee keer 'n week, vat ons die Bybel. Op Woensdag aand voor biduur, vat ons gou vir almal die Bybel en stof hom af en sê, o ja, ek wou nog gelees het hierdie week. En op 'n Sondagoggend voor kerk, dan vat ons hom gou-gou weer, as ons onthou om 'n Bybel saam te vat. And I wonder what has happened to the spirit man through the week. If I spent the 5 minutes I take to brush my teeth, calling on God and seeking God and inviting the Holy Spirit into my life, I will have a much more successful day. But I brush my teeth and off I run, and I don't wait for instruction of the Holy Spirit or leading of the Holy Spirit. I run and do my day according to my plans. And when it all goes wrong, I say, God, why didn't you stop that happening? Why didn't you help? God, where are you? And God says, I've been here since this morning waiting for you. Vanoggend wou ons bietjie vroeër kom, van ons het geweet daar's probleme hier by die kerk met die klank en alles. En toe besluit ek ons kom 'n bietjie vroeër en ek sê vir Annemarie, kom ons staan 6 uur op, laat ons definitief 7 uur daar by die kerk kom. Nou ja, ons het dit gedoen, maar hierso so 4:50, toe skrik ek wakker. En ek kyk so en ek sê, man, ek kan mos nog slaap. Het is nog nie 6 uur nie. En ek draai so om weer in die slaap te raak, en ek hoor 'n voeltjie daar buite, tweet, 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 tweet. En asof die Here vir my sê, I woke you up, I want to spend some time with you. En ek het omgerol en gedink, miskien praat hy in hierdie oor, en as ek hierdie oor dood lê, dan kan ek nie daar hoor nie, maar toe praat hy in hierdie oor ook. Toe weet ek, is nou tyd om te bid, en tyd om te luister, en tyd om die teenwoordigheid van God, invite him into my day. So often we want the Lord to help us through the day, but we don't ask him what his plans for the day should be. Amen. When last have you started a day this way and said, Lord, here's my diary for the day. But before I fill it in, what do you want me to do? I know we've got to be at work and we've got to be at school and we've got to be at certain things at certain times. But what about the in-between moments? Have we asked God to fill in our diary according to His plan? Am I talking to the wrong crowd here this morning? Hello? Now the message is gone. En is hy regtig net weg? Vir my 'n oomblik asseblief. Living holy. And so often, God is a second thought. Hy's 'n tweede gedagte. Hy's nie die fokus van ons alledaagse dinge nie. En vanoggend het ek hierdie challenge in my hart wat sê, God first. God first. Turn to somebody and say, God eerste. God eerste. We as believers have been called to live life holy. Did you know that? Die Here sê ons moet heilig wees, want hy is heilig. Maar hoe lewe ons heilig in hierdie wêreld wat ons inleef? How can we live holy here if we can't be perfectly holy? How can we begin to live holy? Well, we're going to answer those questions this morning as we go along. The call to holiness. Leviticus. Wat is Leviticus in Afrikaans? Leviticus. Nie vir julle pens nie. Okay. Leviticus 11 vers 44 tot 45. For I am the Lord your God. As julle 'n Bybel het, is julle welkom om te draai saam met my. As julle nie een het nie, sal ek lees. For I'm reading out of the New King James. For I am the Lord your God. You shall therefore consecrate. What is consecrate? Set yourself apart. You shall therefore consecrate yourself, and you shall be holy. For I am holy. And neither shall you defile yourself with any creeping thing that creeps on the earth. What is God saying to us there? He's saying, separate yourself from the ways of this world and draw near to me and become holy. God calls us to be holy even as He is holy. This means that when we set ourselves apart, we set ourselves apart from sinful thoughts. Now let me explain something to you. Nobody can stop a thought that comes. A thought will come. And the thoughts that come, I guarantee you, will not always be good thoughts. That's where the enemy works, is in our thoughts. En as hy ons gedagtes kan infiltreer en hy kan boodskapies hier stuur. Dis wanneer ons al hoe meer wegtrek van die Here af, is ons aandag gee aan die gedagtes. En wat sê die woord? Set your thoughts on holiness, not on the things of this world. Separate yourself from those thoughts. Maar die vlees wil dit doen, maar die gees wil dit nie doen nie. En die keuse lê by my en by jou. En is lekker om te sê, net nou het ek dit gesê, ek dink nog ek is 24, maar my liggaam sê ek is mal. Maar in die gees moet ons ook so wees. Ons moet besef, die vlees wil sekere dinge doen, maar die gees sê, moet dit nie doen nie, daar's moeilikheid daar. En dan moet ons daai gedagte onder die woord van God vat en sê, help us God to stand strong. Can somebody say amen? God calls us to be holy. And He says, break away from sinful patterns. Break away from sinful patterns and follow God's standard. What is a sinful pattern? Ek staan op in die oggend en ek borsel tande. Dis 'n goeie habit wat ek vorm. Maar daar's slegte gewoontes wat ons ook aanleer. Slegte gewoontes, ek stamp my toon. En daai toon en daai bank wat ek my toon teen gestamp het, kry baie benamings. Hy is amper so Stefan. Hy is veelsidige name. Stefan, Petrus, Jakobus, en hulle kom sommer net so uit. Wie van ons is skuldig daaroor in ons lewe gewees? Ek dink ons almal. Maar wat wil die Here hê moet ons doen? Seker sê, "Eina!" En kners op die tande en stil bly en moenie die ander woorde sê nie. We have to set a habit away from the norm. We only learned that habit because everybody else does it. Hallo? We must pursue holiness. What does it mean to pursue holiness? Ons moet agter heiligheid jag, aanhardloop. Ons moet hom volg, ons moet hom navolg, ons moet amper aanhang, soos wat 'n perd wat wild hardloop, wil jy hang en nie laat gaan nie. Hold tight to holiness. 1 Petrus 1:3-16, 1 Peter 1:3-16. Therefore gird up your loins of your mind. The loins of your mind. The loins are here, but the mind is here. How do I gird up the loins? It means tighten up the belt on your mind, that you don't have loose thoughts. Put the belt of God's word around your mind. Be sober and rest your hope fully upon the grace that it is to be brought to you at the revelation of Jesus Christ, as obedient children, not conforming yourself to the former lusts as in your ignorance, but as he who called you is holy, you also be holy in all your conduct, because it is written, be holy, for I am holy. Be holy, for I am holy. I want to tell you something. I don't think any of us will achieve on earth full holiness, because we flesh. But it doesn't mean we don't keep trying. Ons bly probeer om daai stappie van heiligheid verder te leef. Om te sê, oh wel, ek is nie perfek nie, ek gaan nooit heilig wees nie. Jy probeer nie eens nie. Heiligmaking is 'n proses. Ek word gered deur die bloed van Jesus, maar dan volg die pad van heiligmaking. En heiligmaking is 'n stappie vir stappie, dag vir dag oefening. It's an exercise we do daily. And you know what it is? It's an exercise we do daily, and we make a decision to do it. Jy maak 'n keuse en 'n besluit om heilig te lewe vandag, of om te probeer. Nou ek sien baie keer as ek hier op die Jonkmanspruitpad ry, dan sien ek daar gaan Dries op sy fiets. En dan dink ek, joh, lekker, ek is trots op die man. Wens ek kon dit doen. Maar ek kan seker, as ek wegdraai van wens en iets begin doen. Hallo? While I've got an excuse, I won't change. But the moment I start to do something, it might take a lot of guts the first day, even the first 2 weeks, but something will change. Something will change. En net so in die geestelike wêreld. Let's make some changes. Let's start making changes to find ways to be holy. Well, Sean, I'm just a sinner. I'm full of sin. I'm battling. Well, try one area. Try to do better in one area. Okay, after service, the graves are outside here. We're just going to lay the bodies down that aren't alive this morning. Because some of you are deader than dead already. What is the standard of holiness? Wat is die standaard van heiligheid? Hierdie is 'n skok. Wat is die standaard van heiligheid? Matthew 5 verse 48. Matteus, ek wil altyd sê Matteus, Matteus 5:48. You therefore must be perfect. Melanie, tell Mariah, you therefore must be perfect, just as your Father in heaven is perfect. That's the standard that Jesus sets for holiness. Ja. Jo. Wees volkome in julle liefde, soos wat ons hemelse Vader almal liefhet. Dis waar dit op neerkom, né? Be perfect in your love. Be perfect. But Sean, I'll never be perfect. I agree with you. There's only one that's perfect. That's Jesus. But you know what? Every time I exercise the muscle of perfection, it gets a little stronger. Every time I exercise the muscle of holiness, it gets a little stronger. Toe ek uit die hospitaal uitkom met my heup en my rug en my alles wat gebreek en gekrok was, was een van die probleme, hierdie hand kon nie beweeg nie. Die vingers wou nie beweeg nie. En hulle het my so bal gegee om te squeeze. En elke dag het die hand 'n bietjie sterker en bietjie sterker en bietjie sterker geword. En geleidelik het ek gesien, ek kan nou al sonder die bal begin beweeg. Tot eendag, Marius, toe werk ek op 'n lampshade. En ek sien dis nie die globe nie, en ek vat so aan die lampshade se bedrading daar binne en ek voel, maar ek vergeet hy's aan, en die volgende ding, toe begin die ding skok, en ek skok. Maar ek voel nie veel in die begin nie, maar ewe skielik begin ek so ruk, en hulle sit af, en toe hulle afgesit het, en ek trek my hand daar weg, het ek volle funksie. So die bietjie shock het alles weer reggemaak. And sometimes the Lord will change our holiness little bit by little bit as we exercise it. And sometimes He may shock us into an immediate change of lifestyle. Hello? Let me give you an example. We can all exercise the muscle voluntary. Ons kan almal daagliks 'n bietjie oefening doen om sterker te word in ons geloof, ons heiligmaking, ons liefde, ons perfection. Maar wat as daai eendag ewe skielik 'n groot calamity in jou huis gebeur? There's a big calamity. It changes that family like this. Let there be death, sickness, divorce, hunger, business went bankrupt. Let there be an emergency in your home, and see how quickly you go from living life the way you want to starting to find ways to be holy and drawing nearer to God. The sad thing is, many people draw near to God in a crisis And when the crisis is over, they chuck the crutch of God away too. Julle het daar ervaar. We need to hold on to God not like a crutch. We need to hold on to God like it's the only thing that's going to pull us out of the depth of the ocean. There was a man who asked a priest one day to teach him to pray and to be holy. And they were sitting at a dam, and the priest said to him, I can't teach you, it's something you have to exercise and practice yourself. He said, but teach me some key points how to learn to pray and how to be holy. He said, it's not something I can teach you. It's something you have to learn yourself. You have to grasp it and exercise it and do it for yourself. He said, but Master, you are so good, you can do it. Why can't you teach me? And with that, the priest, who was quite a strong man, grabbed this oak by the head, dunked his head under the water, and held him there till the guy couldn't breathe anymore, and his arms started to flap. And he pulled him up, and he said, how do you feel? And he said, and he dunked his head again a second time, and held him and held him and held him a little bit longer this time, and eventually pulled him out. And when the guy got a couple of breaths in, he dunked him one more time. And eventually this poor man, his arms just fell apart and his legs went limp and he was almost dead. And the priest pulled him out, slapped him a few times, bumped his chest. And when the guy finally took a breath, he said, what you doing? You're going to kill me. He says, when you become so desperate for the holiness of God as what you were desperate for your next breath of air while I had your head under the water, then you will be perfect and holy. We need to become desperate for God, people. Luister vir my. We cannot play. Jesus is coming soon. Die Heilige Gees waarsku ons. Hy wys ons op. Sit die TV bietjie aan. Ek weet die TV is nie 'n goeie ding, maar sit hom 'n bietjie aan en kyk wat aangaan in die wêreld. Argentinië, vloedwaters. Dit lyk verwoesting. Waar in Carolina in Amerika, tornado's, hurricanes wat alles plat slaan. Johannesburg hierdie laaste paar weke, hoeveel plekke in Suid-Afrika onder water. Earthquakes in hierdie plek, vure in Los Angeles, en ons sien een na die ander ramp. We're seeing devastation. We're seeing politicians fighting. We're seeing wars. We're seeing, they're calling it. If one move goes wrong, one politician does one thing wrong, we're ready for World War III. It's that tense at the moment. The Pope is busy dying. And while the Pope is busy dying, he's asked for a successor to take over. They're saying that the successor that takes over could very well be the one that will usher in the Antichrist. Die Antichrist. We see a man that God has used in these last days by the name of Trump. God is using him mightily. I don't agree with everything he says, and I don't have to agree with everything he says. But he's doing something that is hurting the one world order. That's why they tried to take him out, and that's why they will try and take him out again. Don't think he's safe. They hate that man because he's speaking what we, the church, what we, the body of Christ, should be speaking every day. Why aren't we standing against abortion? Why aren't we standing against women that are raped? Why aren't we standing against corruption? You can't even speak corruption in this country because then they think you're saying the ANC. Because it seems like it's one word, corruption, ANC. I don't call it ANC anymore, I call it AN corruption. And then they got the cheek to tell us we made them corrupt because until we were in this country, there was no corruption. People, we're living in a world that is sick. We're living in a world that it's okay. You get cheered on if you're gay. You get cheered on if you're a lesbian. You get cheered on if you are a devil worshipper. But if you're a Christian, they want to crucify you. They want to behead you. Why? They don't want to be confronted with their sin. And then we, the church, who have been confronted with our sin, who have received the message of the cross, who do love Jesus Christ as our Lord and Savior, we play with sin. Get another toy. Leave sin. It's not a good thing. Break that toy of sin in your life and get a different toy. I'm not preaching at you, I'm preaching to myself this morning. If I was preaching at you, het sou maklik gewees het. Maar ons moet dieper met die Here begin loop. En kom ek begin hierdie ding land. We won't achieve perfection on earth, but we can try to be perfect in some areas. Now my wife's lucky, because there is a song sang about me many years ago. It went like this: Oh Lord, it's hard to be humble when Sean is perfect in every way. I'm joking. What is the means of holiness? How do we attain holiness? Psalm 119 verse 9 to 16. How can a young man cleanse his way? By taking heed according to your word. With my whole heart I seek you. Oh, let me not wander from your commandments. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you. Blessed are you, O Lord. Teach me your statutes and your ways. With my lips I have declared all the judgments of your mouth. I have rejoiced in the way of your testimonies as much as in your riches. I will meditate on your precepts and contemplate your ways. Wat sê Dawid hierso vir ons? Hy sê vir ons, dink aan die goed van God. Dink aan die woord van God. Spandeer tyd in jou denkwyse om dit te verander on God's ways. En ek sluit af met 'n acronym. We need to be like Noah. We need to be like Noah. Somebody say Noah. You know who Noah is. In Afrikaans is dit Noach, né? Noah. The N for Noah stands for nearer. Live nearer to God. Draw nearer to God. James 4 verse 8 says, draw near to God and he will draw near to you. En daarin lê die geheim van heiligheid. You take the first step, God will help you with the rest. The moment you take step 1, God runs and takes 100 steps towards you to help you. You don't have to do it in your own strength, but start somewhere. Amen. Die O van Noah, obedience. Obey God's commands. If you love me, keep my commandments. John 14 verse 15. What are his commandments that Jesus gives us? I give you two commandments. Love the Lord your God and serve no other God, for there is none like him, and love your neighbor as you love yourself. If you fulfill those two commandments, you're basically fulfilling the 10 commandments. It's another day's story. But obey God's word and his commandments. The A for Noah is be available. Be available. Christians, body of Christ, we must become available to serve God, available to serve each other. Romans 12 verse 1 says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God. Make yourself available to be a sacrifice for God. You know, you come into a town, you live here, and then somebody invites you to come and pray in their house for their sick child. We made ourselves available to go and represent God. The moment you do that, it's an act of sacrificing yourself to do God's work. Don't tomorrow want to live like the devil after praying for a sick child. Can you see how God starts to bring you through change? And then finally, the H of Noah, holy. Live a holy life. We read 1 Peter already. But as he who called you is holy, be ye holy, for God is holy. In afsluiting, wat sê ons? Ons gaan nagmaal toe gaan vanoggend. En ek wil hê elkeen van ons moet vir onsself kan vra. Abba Vader, vra jouself die vraag: waar in my Christen wandel staan ek vandag? Ek weet daar's baie areas in my lewe wat nie reg is nie. Hulle is beslis nie perfek nie en hulle is ook nie heilig nie. Wie kan saam met my stem daar? Ja. Maar ek is bereid om te begin probeer, om te probeer. I'm willing to try, Lord. I'm going to do my best, even if it's one area in my life. Even if it's one area, Stefan. Maybe one area in my life isn't a big difference compared to what I'm already doing, but it shows God a willingness that you are trying to live holy. It shows the devil that you are serious about whose army you're in. You're not playing games anymore. What are areas that we can look at? Well, let's start with prayer time. How about just living a little bit better in our prayer time? What about reading God's Word? Take time to read God's Word. Take time to read it. And don't just read a verse and say, okay, I read God's Word. Read it and read it and read it again and again until it means something to you, until you understand it, until you grab it. Or keep reading until you find something that gels or that God is trying to say to you. Then we can look at normal things. If you're an overeater, eat less. If you're a smoker, try and quit smoking. If you're a drinker, try and quit drinking. If you're a woman beater, stop beating your wife. If you're sexually immoral, don't be sexually immoral. If you swear a lot, stop swearing. Every one of us have got something we can work on. Maybe more than one thing. My challenge to you and to me this morning is, as we go to this communion table, what did Jesus say? He said, take, eat, this is my body. If you want to partake of me, you must eat of me. Take, drink, this is my blood, in which the new covenant has been sealed. If you want to be part of the inheritance of the kingdom of God, you must partake of me. And he says, as often as you do this, how often can we eat the communion meal or partake of it? Every day. Can you have it more than once a day? Yeah. As often as you do this, in the book of Acts, they went around day to day from house to house breaking bread and having fellowship. And breaking bread didn't mean that they were having communion. They were serving each other The covenant meal. Day to day and in the temple. And in the temple they went from house to house, serving one another with the love of God. Jesus says, as often as you do this, bring to me to remembrance the covenant established between myself and God for you. Daar's 'n verbond wat sê, even when you're weak in your holiness, even when you're weak in your perfection, my covenant will help you. So this morning, as you draw near to the covenant table, wanneer jy hierdie simbool, ons eet nie die regte liggaam en drink nie die regte bloed nie, ons vat simbolies die liggaam en die bloed van die Here. Wanneer ons hierdie elemente gebruik wat simbolies is, wil ek hê julle moet vir 'n oombliekie sit en dink. Nie wat moet Dries doen nie, wat moet Stefan doen nie, wat moet Annemarie doen nie. Vir jou jouself, wat kan ek doen om hierdie week iets te doen om heiliger te lewe? Om die pad van heiligmaking te begin. What can I do, even if it's one thing? I'm going to lay it down at this covenant meal. Maybe it's negative thoughts, negative talking. Ons spreek dood oor onsself. Work on it. Work on holiness and speak godly things over yourself instead of death. I don't know what your thing is, but I want you with me now to pray. And when I'm finished praying, I'm going to ask those two beautiful young men that are sound technicians to come and take this tray and go and serve everybody the meal, please. But eat yourself first and then serve the others. Why do I want you to eat first? Because don't serve out of your lack, serve out of your abundance. So you partake first and then you go and hand to the people. Is that okay? Julle verstaan nie Engels, né? Okay. So let us pray, and then I'm going to invite you to partake of the meal. And while you're partaking of this meal, think of those things that you're going to try to be holy. Is that all right? Heavenly Father, we know by the signs of times that we see, wars and earthquakes and floods and false prophets and false teachers and the world celebrating sin and the world hating righteousness. We know that the coming of Jesus is soon. And we don't want to be caught in a season where we've done nothing to better our walk with you. This morning we want to take a moment and remember everything you did for us and say, Lord, we're far from perfect and we're far from holy, but we're going to try with your power and with your strength enabling us to do a little better from this week. Not from Monday, but from today we're going to start to try just a little bit better. We're going to start to walk a walk of holiness one step at a time, one issue at a time. Father, we surrender our mind, we surrender our bodies, and we surrender our spirit man to you. And we ask you, Lord, to fill us in body, soul, and spirit with your Holy Spirit, that in you we might be strong. Thank you that you bless these symbols to be representing your body and your blood. And as we partake, help us to establish a covenant of holiness. Help us to establish a covenant of holiness. Help ons, Here, om 'n verbond van heiligheid te begin vandag. In Jesus naam. Amen. Amen.